Jy weet, ag man, dinge gebeur so in 'n ou se lewe. Maar nou sê ek 'n bietjie afgerig ook. Ek dink ek is nog al afrigter wat reg gekry het om Wes-Transvaal op die rapport se voorblad te kon gekry het. Toe ons gevlieg het destyds daar na jou wêreld toe, Jan. Suidwes toe met die Wes-Transvaal span. Man, ons was so op 35.000, is dit nou meter of voet? Voet. Dit is voet, né? Ja, anders is jy bietjie hoog. In elk geval, nou is ons op die vliegtuig en hy kry toe hierdie lugdrukprobleme. As dieselfde van 'n gat in 'n romp geruk raak en toe moet die loods geweldig vinnig duik van 35.000 voet af na 4.000 voet in 4 minute. Toe vlieg ons laag terug Jan Smuts toe. Daar oor Botswana gebeur. Nou toe julle op pad soontoe is. Op pad soontoe is. Dis al Curriebeker wedstryd wat ek weet wat nog uitgestel is. Want ons wou nie weer op die vliegtuig klim nie, want ons mandjie teen 2 uur die oggend, toe ons sien ons lewe, die eerste wat jy moet doen is sê dankie en daarna vat jy 'n dop. Ja, nee, eerlik. Ja, mens moet mos van die goed ontslaa raak, jy weet. Ja, mens sal jou dit vergewe mos onder die omstandighede. Maar wat in daai vliegtuig gebeur het, wil ek jou net so 'n bietjie vertel. Een van die Wes-Transvaal keerders, hy was 'n junior Springbok mannetjies Wilkins. Stap toe ons nou stabiliseer op 35.000 voet die vliegtuig. Toe kom mannetjie sê, waar is die kelner? Ag, hy het seker honger geraak, 'n toebroodjie of 'n bietjie, weet, bietjie water, ek weet glad nie. En die volgende op toe duik die vliegtuig. Al wat ek kan onthou is die maskers uitgeval met suurstof. Mannetjies het so na sy plek aangesweef gekom. Wat is 'n geweldige ervaring geweest. Man, maar Maar die vliegtuig duik toe onder hom weg. Ja, hy duik, ja, en is lugdrukprobleme en is bangheid. Oom Piet Malang, hy vat net sy vrou hier langs my. Oom Piet Malang, wat, hy was toe daar by ons gewees. Hy vat sy vrou en hy sê vir haar, ag Hansie, ons het 'n wonderlike lewe saam gehad. Wat van hierdie jong manne? Wel, ek het so geskrik, ek was te bang om te byt. Maar een van ons flanke, Judge Venter, hy kom aan, hy sê, kliphard, hy sê, Bulle, as hierdie vliegtuig val in ons lewe, onthou julle hy sokkerspan wat geval het in die Andes gebergtes? Kyk, hulle het ons later Ja, mekaar geëet, ja. mekaar geëet. Hy sê, maar as hierdie vliegtuig val, onthou net ek eet daai leeg lugwardin eerste. Jy, nou sulke dinge.